Kom ons buig ons hoofde en dan gaan ons saam lees. Dankie Here vir u woord. Here, as ons na Wurmbrand hulle se lewens kyk en die hoeveelheid teksverse wat hulle moes memoriseer en wat vir hulle ongelooflik baie beteken het terwyl hulle in die gevangenis is. Dan besef ons Here hoe bevoorreg ons is dat ons die hele woord elke oomblik van die dag by ons het. Nou Here, miskien die grootste tragedie is hoe baie van ons so min tyd daarmee spandeer. Dit wat eintlik inpak op ons hele lewens. O Here, ons wil die woord indrink. Ons wil dit ons eie maak. En Here, ons wil daar volgens gaan lewe. Die gebed van ons harte is, Here, verander ons. Vernuwe ons denke. Ons bid dit in die naam. Amen. Goed, Hebreers 7 vers 26 staan daar, want so Hoëpriester was vir ons gepas. Want so Hoëpriester was vir ons gepas. Nou, die woord daar, want so Hoëpriester was vir ons gepas, wys daarop dat dit wat hy nou vir ons gaan vertel, gaan vir ons 'n aanduiding wees, hoekom was so Hoëpriester vir ons gepas. Hy is nie besig om terug te verwys dat dit wat hy nou net gesê het nie. Dit wat hy nou net gesê het, het hy goed vir ons verduidelik. Ons het 'n priester wat vir ons intree elke oomblik van die ewigheid by die Vader. Dis vir ons wonderlik. Maar nou gaan hy vir ons vertel wat 'n soort hoëpriester is vir ons goed. Want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van sondaars is. En wat hoër as die hemele geword het. Wat nie elke dag nodig het, soos die hoëpriester, om eers vir sy eie sondes offers te bring, en dan vir die van die volk nie. Want dit het hy net eenmaal gedoen, toe hy homself geoffer het. Want die wet stel as hoëpriester aan mense met swakhede, maar die woord van die eedswering, wat na die wet gekom het, stel die seun aan, wat vir ewig volmaak is. Wat 'n ongelooflike gedeelte, wat vir ewig volmaak is. Die oorspronklike taal, as ons daai eerste vers, so 'n hoëpriester het ons nodig. As jy die Grieks letterlik sou vertaal, sou daar gestaan het, so 'n hoëpriester is presies wat ons benodig. So baie sterk. Dis baie sterk klem daarop gelê, dit is presies wat ons nodig het. Dis presies wat ons nodig het, so 'n hoëpriester. Nou ongelukkig die groot probleem vandag is dat die meeste mense en baie in die kerk het nie meer die idee dat ons so 'n hoëpriester ons nodig het. Dis baie keer vir my skrikwekkend. Hoe baie keer sal jy met iemand praat en vir die persoon vra, het jy sekerheid oor die ewige lewe? Het jy sekerheid dat jy voor God sal staan en dat hy jou sal vryspreek? Dat mense onmiddellik begin om vir jou te vertel dat hy nie so sleg is nie. En dis gewoonlik vir my 'n skok. En dis gewoonlik vir my 'n skok is jy praat met mense wat kerk toe kom elke Sondag en jy vertel vir hulle oor dit wat Christus doen en hoe lyk jou lewe? En die eerste wat hulle doen is vir jou vertel van die dinge wat hulle doen. Hulle is nie so sleg nie, kyk al die goed wat ek doen. En onmiddellik besef ek een ding, jy het nie 'n verstaan van hoe sleg jy eintlik is nie. Dis jou probleem. Die tendens van die kerk vandag is dat mense wat in die kerk sit, nie verstaan hoe nodig is 'n hoëpriester vir ons nie. Verstaan nie. Luister na 'n paar gedeeltes vir julle net lees. Ons gaan later aan teksgedeeltes wat julle kan self opsoek. Maar luister na 'n paar gedeeltes. Matteus 12 vers 36. Maar ek sê vir julle dat van elke ydelle woord wat die mens praat, daarvan moet hy rekenskap gee in die oordeelsdag. Okay, so hoeveel ydelle woorde het jy al in die week gespreek? Hoeveel ydelle woorde het jy gespreek? Hoeveel goed het jy gesê wat jy nie moes gesê het nie? Hoeveel goed het jy gesê wat jy eerder moes stil gebly het?
So vir elkeen van hulle gaan jy eendag voor rekenskap gee in die oordeelsdag. Elkeen. Hoeveel doen jy 'n dag? Imagine this. Elkeen. Want uit jou woorde, sê vers 37, want uit jou woorde sal jy geregverdig word en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Uit jou woorde sal jy geregverdig word. En uit jou woorde sal jy veroordeel word. Is daar enigiemand wat geregverdig sal word uit sy woorde? Ok, so, dis wat die Bybel vir ons vertel. Paulus skryf oor sy eie lewe as hy terugkyk oor waar hy vandaan kom en hy was 'n fariseer gewees. Hy was een van die top fariseërs gewees. Hy was iemand wat onder Gamaliel, een van die bekendstes van sy dag, gestudeer het. Hy het die hele wet probeer nakom presies. En dan skryf hy in 1 Timoteus 1 vers 15 oor sy eie lewe en dan sê hy dit is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem word dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red van wie ek die vernaamste is. Iemand wat nie dit kan herken in sy lewe nie, is iemand wat nog nie uitgekom het by werklikware regverdiging, by 'n verandering in sy lewe nie. As jy nie by daai punt uitkom en sê, wie wat, as 'n opname moet gemaak word oor almal in die wêreld, as ek dink voor my wedergeboorte en ons maak 'n opname oor almal in die wêreld, sal ek definitief die skuldigste staan. En hoe meer jy groei in jou verhouding met Jesus Christus, my liewe broer en suster, hoe meer jy groei, hoe meer kom jy agter, dit is ek, die grootste van almal. Want hoe meer jy groei in jou geestelike lewe, hoe meer kom jy agter hoe hoog is die standaard. Job 25 vers 6 sê, hoeveel minder die mens 'n maier. Weet jy wat 'n maier? Wie van julle hou van maiers? Dis een van daai topdiere. Almal het troeteldiere, 'n maier. Jy soek hom nie as 'n troeteldier nie, maar hy daag op 'n maier. Okay? Dis 'n terrible ding. Dis nie 'n ding waarvan jy hou nie. Job sê 'n mens is 'n maier. Het jy al ooit gedink iemand begin nou om jy kry hierdie gesprekke wat ouens het en dan probeer hulle mense motiveer. Of jy word uitgenooi en jy moet by die skool gaan en jy moet vir hulle vertel hoe wonderlike kinders is by die skool. En jy sê vir hulle, ek wil graag vir julle Job 25 vers 6 lees. Hoeveel minder die mense maier. Julle is almal maiers. So jy nooit weer nooi nie. Maar dis wat die Bybel sê. Die Bybel sê hoeveel minder die mense maier en die mense kind 'n wurm. Soos jy nie maier verstaan nie, 'n wurm. Dis 'n wurm. Jy sien die grootste probleem met die mens is dat die mens homself bluf. En die mens sonder Christus is die een wat homself die hele tyd bluf. Want hy dink by homself, as ek myself die goeie dinge wat ek in my lewe doen en ek weeg dit op teenoor die slegte, is ek nie so 'n slegte mens nie. Is dit nie 'n probleem gewees van die tollenaar en die fariseer wat gaan bid het nie? En die tollenaar wat nie eens kan opkyk na die hemel toe. En al wat hy wil doen is dat die Here hom net sal vergewe. En die fariseer wat daar staan en sê, ek dank die Here dat ek nie. Hy begin om die Here te dank dat hy nie soos hulle is. John Bunyan, in sy boek wat hy skrywe oor sy wedergeboorte in sy lewe, skrywe dat hy altyd geworstel het met hierdie hele ding, hoe kan God hom vergewe? Hy het gereken baie keer in sy lewe dat hy die sonde gedoen het wat hy nie vergewe kan word voor nie. Want hy was so sleg in sy lewe, kan God hom vergewe? Dit was dieselfde probleem met Martin Luther gewees, kan God my vergewe? Ek is so sleg, kan God my vergewe? Nou kom ek sê vir jou, dit is nie meer 'n tendens van die nuwe tyd waarin ons lewe in die Weste nie. Niemand worstel meer vandag met die gedagte van, ek is so sleg, kan God werklik waar iemand red soos ek nie? Ek wag vir ouens by my deur, wat
Ek klop en ek maak oop en ek sê, Jesus Johan, ek is so hondsleg. Kan die Here my red? Het jy al met iemand gehad wat na jou toe gekom het en voor jou kom en sê, wie wat, ek is so sleg, kan die Here my red? En tog was dit die beginsel wat 'n bewys was van wat? Van wedergeboorte. Dat jy wakker gemaak is in jou lewe deur 'n lewende God en vir die eerste keer het jy al gesien hoe groot is God en wie God is. En daarom het jy na jou eie lewe gesê en kyk, maak dit nie. Psalm 139 vers 1 tot 6 vertel dat die Here ons gedagtes ken. Hy ken ons gedagtes, hy ken alles van ons gedagtes. Hy weet terwyl jy nou daar sit waaraan jy dink. Hy weet alles van elke liewe dag gedagte van. En jy gaan eendag geoordeel word volgens elke gedagte wat jy gehad het. En nou die vraag wat ons moet vra is, sien ek myself deur God se oë of sien ek myself deur my eie menslike oë? En wat sal gebeur hoe meer ek myself sien deur God se oë? Wat sal plaasvind as ek verstaan wie God is en wie ek is? As daar een stukkie grein van 'n erkenning is van iets wat jy in jou lewe doen wat goed is, wat verdien dat jy die ewigheid sal bereik, as daar een grein daarvan is jy nie in lyn met God se woord. Daar is niks wat ek ooit kan verdien om so groot saligheid te kom ontvang. Nou kom ons gaan kyk, wie is die Hoëpriester? En hoekom is dit presies wat ons nodig het? So kom ons gaan kyk. Die heel eerste is, hy is heilig. Hy is heilig. Waarvan praat hierdie heiligheid? Heiligheid het te maak met Christus se verhouding teenoor God. Christus se verhouding teenoor sy Vader. En daardie verhouding, en dis die eerste verhouding wat gedemonstreer word, is dit, hy is heilig. Hy is heilig in sy verhouding met sy Vader. Alles wat hy doen, as sy Vader na hom kyk, sien sy Vader, hy is heilig. Luister wat word vertel van die begin van die voorspelling van sy geboorte. Lukas 1 vers 35. En die engel antwoord en sê vir haar, dis vir Maria, die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, Seun van God genoem word. Die Heilige wat gebore word. Hy is heilig. Hoekom is hy heilig? Want hy is heilig vir die Vader. Daarom sou Paulus en Petrus in hulle prediking, in Handelinge sou hulle vir die mense daarop wys. Daarom sê hy ook op 'n ander plek, en hulle haal Psalm 16 aan, daarom sê hy ook op 'n ander plek, U sal U Heilige nie oorgee om verderwing te sien nie. So, hy sou nie sterf nie, hy sou opgewek word, hy sou aanhou lewe. Hoekom? Want hy is die Heilige, daar is geen sonde in hom nie. As jy wil weet, wat beteken die opstanding? Wat beteken die opstanding? Die opstanding beteken dat God verklaar het dat sy seun sonder sonde is, en daarom wek hy hom uit die dood uit op. So die vroeë kerk het verklaar, die opstanding van Jesus Christus is die bewys, hy was heilig. Hy was heilig. Sy hele lewe lank het hy gedoen presies wat die Vader wou gehad het, hy moes doen. Het ons dit nie gelees in Hebreers? Hebreers vers 5, hoofstuk 5 vers 7 en 8 het ons vertel, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smeking met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit die angs. Hy al was hy die seun het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Hy was bereid om te sterwe vir ons. Hoekom? Hy is gehoorsaam aan die Vader. Toe in Getsemane was en hy ongelooflike angs gehad het en dat druppels van hom afgedrup het, so sweetdruppels terwyl hy huil en terwyl hy ongelooflik angstig was, het hy gesê, Vader, U wil en nie myne nie. Die
grootste begeerte van Christus was die wil van sy Vader. Hebreers 10 vers 5 sê vir ons, daarom sê hy, as hy in die wêreld inkom, slagoffer en spysoffer wou hy nie hê nie, maar hy het vir u 'n liggaam berei, vir my 'n liggaam berei. Brandoffers en sondoffers het u nie behaag nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom, in die boekrol is dit van my geskrywe, om u wil te doen, o God. Dit was die begeerte, dit was die plan, dit was die besluit van God gewees van ewigheid af, dat Christus in hierdie wêreld sou inkom, en dat hy na die kruis toe sou gaan, en dat hy sou sterwe. Het was nie 'n nagedagtenis nie. Dit was nie 'n gedagtenis, toe Adam en Eva gesondheid het God gesê, nou moet ons 'n plan maak nie. Die plan was daar van die begin af gewees. Christus sou sterwe. Die liefde van God word demonstreer, dat God besluit het, voor die grondlegging van die aarde, wat hy alles geweet het, dat hy verstaan het wat die mens gaan doen, het hy besluit om sy seun te stuur na hierdie wêreld toe. Dis opgeskrywe, dis besluit. En die drie eenheid het saamgestem oor die besluit. Vers 8 gaan aan van Hebreers 10, nadat hy hierbo gespreek het, slagoffer en spysoffer en brandoffer en sondoffer wou hy nie hê nie, en het hy nie behaag nie, want volgens die wet geoffer word, het hy daarna gesê, kyk, ek kom om die wil te doen, o God. Hy neem die eerste weg om die tweede te stel. Deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Christus net eenmaal. Ons word geheilig deur sy heiligheid. Ons gaan naby kom aan die einde. Maar hoe ongelooflik is, hy is gehoorsaam aan sy Vader, en daarom is hy heilig. In sy verhouding tot sy Vader is hy verklaar as heilig. So as ons verklaar word heilig, wat beteken heilig? Heilig beteken dat ons in die Vader se oë heilig is. Heilig is. Daarom die Hoëpriester, een van sy bedekkings wat hy gehad het, was 'n goue plaat hier voor op sy voorhoof. En daarop het gestaan, heilig. Dit wat die Hoëpriester nooit kon wees nie, was Christus. En Christus het nie 'n goue plaat op sy voorhoof gedra nie, hy het 'n doringkroon op sy voorhoof gedra. Want hy het gedoen wat sy Vader wou gehad het hy moes doen. En daardeur is hy verklaar, hy is ons heilige. Hy is heilig. En tot in die ewigheid sal hy aanhou verklaar word vir die wat in die hemel saam met hom sal wees, as hy is heilig. Luister hierna. Openbaring 15 vers 4. Wie sal u nie vrees nie, Here, en die naam nie verheerlik nie, want u alleen is heilig. Want al die nasies sal kom en voor u aanbid, omdat u regverdige dade openbaar geword het. Hoofstuk 16 vers 5, en ek het 'n engel van die waters hoor sê, regverdig Here is u wat is en wat was, u die heilige, omdat u hierdie oordeel uitgevoer het. Hy is heilig. Soos Jesus presies wat ons nodig gehad het in terme van ons heilige. Ja, dit is, want hy is die een wat heilig is, terwyl ons nie kan heilig wees nie. So die eerste is, ons het sy heiligheid nodig. Ons het 'n Hoëpriester nodig wat heilig is, dit wat ons nie kan wees nie. Hy is heilig. Hy is onskuldig. As ons kyk na onskuldig in die LXX, die Griekse vertaling van die Ou Testament ook, die LXX het te maak met hierdie woord onskuldig, het te maak met sy morele karakter. Sy morele karakter. Sy verhouding met mense. So die heiligheid is wat? Sy verhouding met die Vader, die onskuldig is, sy verhouding met mense. Die manier hoe mense na hom gekyk het. Dit is interessant genoeg in Johannes 8. Jesus is besig om die mense wat na hom luister, hulle raak kwaad vir hom. Johannes demonstreer dit, dat die mense hom gehaat het.
Die oomblik toe hy vir hulle vertel het wat die prys is, toe begin hulle hom te haat. En dan vra Jesus vir hulle, met hulle wat vir hom kwaad raak oor dit wat hy hulle vertel, as hy vir hulle vertel oor wie hy is. Hy is die ek is. Hy en die Vader is een. Dan vra hy in Johannes 8 vers 46, wie van julle oortuig my van sonde? Imagine dit. Jy kom by jou huis, by jou familie en jou vriende, en jy vra vir hulle, wie van julle oortuig my van sonde? Mans, kan ek by julle gou praat? As jy dit vir jou vrou vra. Vroukie, kan jy my oortuig van sonde? Wie van julle se vroue sal sê, ja, nee, skat. Party van julle lag, party is benoud. Vroue dieselfde. Imagine as jy vir jou man vra, man, oortuig jy my van enige sonde? In die wêreld, oortuig jy my van enige sonde? Jesus kom voor hierdie mense wat nou vir hom kwaad is, en hy sê, wie van julle oortuig my van sonde? Kom, ek wil dit hoor. Wie van julle het enigiets wat jy my van kan oortuig? Verstaan jy die ongelooflike van dit wat Jesus hier sê voor die mense? Dat selfs die mense wat hom haat, moes verklaar hy is onskuldig. As Jesus verskyn voor Pontius Pilatus, tot Herodes wat vir Johannes doodgemaak het, wat verklaar Pilatus van hierdie Jesus? Meer as een keer. Ek vind geen skuld in hom nie. Vind geen skuld in hom. Die man langs Jesus aan die kruis. Op 'n stadium maak hy sy ander man wat aan die kant hang, maak hy hom stil en hy sê vir hom, ons is skuldig, maar hierdie man het niks gedoen wat die dood verdien nie. Hy is onskuldig. Hoëpriester het ons nodig, 'n hoëpriester wat heilig is, maar onskuldig is. Selfs die wêreld kon hom nie skuldig bevind oor enigiets wat hy gedoen het. En tog het hulle hom gekruisig. 1 Petrus 2 vers 22 sê vir ons, hy wat geen sonde gedoen het nie, en in wie se mond geen bedrog gevind is nie. Hoe is dit nie die begeerte van elke kind van die Here? As ek dit lees, dan sê ek vir die Here, hoekom kan ek nie dit wees? Ek sal so graag dit wil wees. Ek sal so graag iemand wil wees wat geen sonde doen nie, en wie se mond daar geen bedrog gevind is. Dis my begeerte. Dis hoekom ek so uitsien na die koms van Jesus Christus, dat daai oomblik gaan aanbreek in my lewe, dat daar nooit weer in my hele lewe enige sonde gedoen sal word. Geen meer bedrog sal ooit uit my mond uitkom. In Petrus 2 vers 23 gaan aan, want toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het. Daai ding in my mens wat wil hê dat as iemand vir my iets doen wat vir my sleg is, iemand vir my iets sleg sê, iemand vir my skinder, dan wil ek daai persoon terugkry. Dit was nooit by hom nie. Toe hy gelei het, nie gedreig het, maar het oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel. Die volgende is, hy is onbesmet. Hy is onbesmet teenoor die wêreld, onbesmet. Die priesters moes die hele tyd reinigingsdinge doen. Hulle self reinig om skoon te raak. Hulle moes rituele doen om gereinig te word. Alles moes heilig gemaak word. As hulle offer gebring het, moes die binnegoed ook gewas geword het. Hoekom? Sodat dit heilig kon wees. Geen smet daarop sou wees nie. Ons lees in Levitikus 21, oor en oor en oor, wat 'n priester se lewe moes gewees het. Hoe moes dit gelyk het? Kyk gou na Levitikus 21. Ons kyk gou na 'n paar gedeeltes daar. Levitikus 21. Kom ons blaai gou so toe.
Levitikus natuurlik hiervoor in die Bybel, een van die eerste 5 boeke in die Bybel. Levitikus 21, ekskuus aan. Levitikus 21, vers 1 daar lees verder, en die Here vir Moses gesê, spreek met die priesters, die seun van Aaron, en sê vir hulle, aan 'n dooie moet 'n priester hom nie verontreinig onder sy volksgenote nie. So 'n priester mag nooit geraak het aan wat? Aan iemand wat dood is nie. Dan vers 2, behalwe aan sy bloedverwante, sy naasbestaande, aan sy moeder en sy vader, en sy seun en sy dogter, en sy broer, en aan sy suster met die jong meisie, sy naasbestaande, wat nie aan 'n man toebehoort het nie, aan haar mag hy hom verontreinig. Vers 17, as jy nou dan verder blaai. Al hierdie goeders moes mense doen, jy kan die hele hoofstuk 21 ook lees, die hele Levitikus het daarmee te maak, hè? Spreek met Aaron, en sê, niemand uit jou nakomelinge en hulle geslagte aan wie 'n liggaamsgebrek is, mag nader kom om spys van God te offer nie. Want niemand aan wie 'n liggaamsgebrek is, mag nader kom nie. 'n blinde of 'n lamme of een wat gesig vermink is of iemand by wie 'n liggaamsdeel te lank is nie. Niks. So 'n persoon mag nie naby God kom nie. Hoekom? Okay, hoekom? Want God is nie so nie. En die hoëpriester wat gaan kom, gaan sonder dit wees. Gaan sonder enige gebrek wees. Gaan volmaak wees. En daarom aan die kruis van Golgotha toe hy hang, wat het hulle met hom gedoen? Het hulle sy bene gebreek? Nee. Want elke gedeelte wat God voorspel het, dit is hoe my verlosser gaan lyk, dit is hoe die priester gaan lyk, dit is hoe die offer gaan lyk, is vervul in Jesus Christus. So moenie na hierdie gedeelte kyk en begin vir jouself af te vra, hoor hierson, hierdie lyk nie reg nie, iets is hier fout nie. Ons kan weet, elke liewe gedeelte sou Christus in sy volheid vervul het. Hy sou dit ten volle vervul. Daarom kan daar van Jesus gesê word, hy was innerlik onbesmet. Dit wat die priester uiterlik moes wys, was Christus innerlik. Geen smet was op hom gewees nie. Niks van die wêreld was te vind in hom nie. Hy was vry van die sondaars van die wêreld. Dit beteken nie, Jesus nie tussen hulle gewandel nie. As hy ons oproep en sê vir ons moet heilig wees. Ons moet afgesonder wees. Beteken dit nie, kom uit die mense uit nie. Ons moet net soos Christus in die wêreld wees, maar ons moet nie toelaat dat die wêreld deel van ons word nie. Christus het nooit toegelaat dat die wêreld deel van hom word nie. Wie wat, baie keer laat dit my dink aan, ek weet nie wie van julle toe jy jonk was, seekat gevang het. Hy baie seekat gevang. Dis die weetste besigheid. Daar's 'n stadium waar jy nie seker is of jy die seekat het of die seekat vir jou het. Jy het hom, en hy het jou. En nou begin jy een vir een hierdie bene van jou af te trek. En soos jy dit af te trek, gooi jy net weer daai been terug hierdie kant toe op. En dit is by absoluut soos die wêreld. Is dit nie so nie? Jy lewe as Christen in hierdie wêreld. Jy sê, Here, ek wil werklik waar onbesmet wees van die wêreld, maar jy die hele tyd is hierdie tentakels, hierdie goeders is rondom jou en dit wil jou vasgryp die wêreld. Jy moet die hele tyd dit afsny. Ek onthou die een keer wat ek dit gedoen het toe ek klein was. My pa was nie gelukkig nie. Maar ek onthou ek het elkeen van die bene moes afsny. Dan moet my nie los nie. Dis daai ding van ek wil vrykom. Ek wil onbesmet wees in my lewe. Dit wat Christus ten volle kon wees, wat ek nie kan wees nie, was hy ten volle. Dis kom ek om nodig het. Dis kom ek so hoëpriester so dringend nodig het. Ek het een nodig wat homself vir my gegee het. Een wat heilig is, een wat onskuldig is,
een wat onbesmet is. Wie sou gewilliglik homself gee vir so 'n groot taak? Wie sou gewillig? Kom ons sit net daai klanke af asseblief. Daar's heeltyd ouens wat oor die stelsel kom. Sit die hele klanke af asseblief daar. Sit net agteraf. Dis die vraag wat ons moet vir mekaar vra, wie sal so iets doen? Wie sal dit doen? Wie sal sy lewe gee, wat so 'n lewe lei, wat so is, wie sal sy lewe vir ons kom gee, wat dit nie is? En dan vertel die Bybel vir ons dat hy homself gee, en hy gee homself wat? Gewillig. Hy kom offer sy lewe gewillig. Luister na hierdie gedeelte, Johannes 10, maak dit oop, want dit is so ongelooflik. Johannes 10, vers 17 tot 18. Johannes 10 vers 17 tot 18 sê vir ons, daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer te neem. Niemand neem dit van my af nie. Hoor jy dit? Niemand neem dit van my af nie. Wat beteken dit? Christus gee sy lewe as 'n vrywillige offer. Niemand het Christus gedwing nie. Niemand het hom kant gevang nie. Pilatus en die mense rondom hom en Herodes en almal wat hom vasgevang het en die mense wat in Getsemane hom gekry het, dit was nooit gewees dat hulle hom uitoorlê het en hom gekry het nie. Terwyl Jesus besig is om te bid in Getsemane, toe hy klaar gebed het, staan hy op en hy stap uit buitekant toe om die te ontmoet wat hom kom gevange neem het. En wat sê hy vir hulle? Wie soek? Julle! En hy sê dit is ek. Daarom het my Vader my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit myself af. Ek het mag om dit af te lê, en ek het mag om dit weer te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. Ek het mag om dit neer te lê, ek het mag om dit te ontvang. Hierdie wet het ek van my Vader ontvang. Ek het mag daaroor. En hy is bereid om sy lewe te gee vir die wat dit nooit sou maak nie. So hoëpriester het ons nodig. En daarom vers 28 vertel vir ons, daarom het hy deur eedswering. Daarom het God deur eedswering, weer die Psalm word aangehaal, die eedswering, so hoëpriester sal ek stuur. Dis 'n eedswering wat God bring vir ons om te sê, ek lieg nie, ek maak 'n belofte aan julle, dit wat julle nie kon maak nie, doen ek aan julle. En dis hoekom elke keer as ons aan eedswering dink ons terug aan Abraham, hoe God vir Abraham 'n belofte maak, en hoe die diere in die helfte gesny word, en hulle word uitgepak in die helfte. En dan maak God 'n verbond. En God stap deur, die vuur stap deur die verskillende offers, wat in die helfte gesny is, en God maak 'n belofte aan Abraham, en hy maak 'n belofte en sê, ek sal my lewe gee, dat ek dit sal nakom, hierdie belofte sal so gedoen word. En in Christus Jesus word die belofte waargemaak, die eedswering vind plaas, hy word hoëpriester, net soos wat ons nodig het. Kan jy verstaan hoekom ons 'n hoëpriester nodig? Een wat heilig is, hoekom moet hy heilig wees? 'n Absolute verhouding met die Vader, hy doen alles presies soos die Vader sê. Niemand kon hom skuldig bevind nie. Hy was onbesmet van die wêreld gewees. Geen sonde in hom was te vind. En selfs die wêreldse regerders moes dit erken, hy is onskuldig. Daarom kom Christus, die God mens wees, wat aan die een kant God se hand vashou en aan die ander kant die mens se hand vashou. En hulle by mekaar uitbring, sodat daar 'n verhouding kan wees. 'n Goddelike verhouding. So 'n hoëpriester het ek nodig.
'n hoëpriester wat ek in my eie lewe kan verstaan, ek kan nooit heilig wees nie. Maar hy verklaar my heilig. Is nie mooi nie? Hy verklaar my heilig. Weet wat gebeur in sy skrywe, Paulus skryf aan die gemeentes, dan vertel hy vir hulle, omdat hulle deur Christus Jesus hom aanvaar het as hulle verlosser, en omdat hulle nou nuut gemaak is, wederbaar is deur die Heilige Gees, en nou aan hom behoort, noem hy hulle heiliges. Heiliges, agios. Dit beteken as die Vader na hom kyk, en na jou kyk, en na my kyk, as ons kinders van die Here is, verklaar God ons is heiliges. Nie op grond van wie ek is, nie op grond van wie hy is. Hy is onskuldig en hy verklaar my as geregverdig. Hy is onskuldig, hy verklaar my as regverdig. Eendag as ek voor die Vader gaan staan, gaan hy my verklaar as regverdig. Die Seun gaan my verklaar as regverdig. Hoe is ek regverdig? As gevolg van die hoëpriesterskap van Christus vir my. Luister wat sê 1 Petrus 2 vers 24 en 25. Wat selfs ons sondes in sy liggaam op die kruis gedra het. Wat selfs ons sondes in sy liggaam op die kruis gedra het. Enigiemand wat volhard in sonde, verstaan nie dit nie. Enigiemand wat volhard in sonde, hoe kan jy verstaan dat wat selfs my sonde in sy liggaam op die kruis uitgedra het? Wie wat wil ek doen? Ek wil nie weer hê, dan moet enige sonde verder op hom gesit word aan die kruis van Golgotha 2000 jaar terug nie. Wat selfs ons sonde in sy liggaam op die kruis uitgedra het, sodat ons die sondes kan afsterwe. Sodat ons die sondes kan afsterwe. En vir die geregtigheid lewe. Wat veroorsaak dit in my lewe? Ek wil die sondes afsterwe, sodat ek nou vir God kan lewe. Dis my wat verander in my lewe. Deur wie se wonde julle genees is. Want julle was soos dwaalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsienaar van julle siele. 1 Petrus 3 vers 18, want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei, hy die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot God te bring. Ons is onbesmet van die wêreld, verklaar in Christus Jesus. Hebreers 5 vers 9, en nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword. Ewige saligheid geword. Ewige saligheid. Dis nie 'n oombliklike saligheid en dan word jy weer nie gered nie en dan moet jy jouself weer bekeer want nou is daar moeilikheid. Dis ewige saligheid geword. En dit het alles plaasgevind deur ons hoëpriester. Dis amazing. Dis wonderlik. Jy kyk na hierdie gedeelte en jy sê dan terug na vers 26. Kan jy verstaan hoekom die skrywer vers 26 sê dit is wat ons nodig het. OK? Dis wat ons nodig het. Wat het ek nodig? So 'n hoëpriester wat heilig is, wat onskuldig is, wat onbesmet is. Hy is nie gevul deur en geraak deur enigiets in hierdie wêreld nie. So 'n priester het ek nodig, want in hom word ek dit wat ek nie kan wees op my eie. En die Vader verklaar my heilig. Onskuld. Sonder smet. Vry. Amen. Ons buig ons hoofde. Here, wat 'n wonderlike